In hierdie werksboek van ons gaan ons kyk hoe ons rye en kolomme kan manipuleer. So ons gaan hier kyk na items soos hoe om 'n kolom wyer te maak of smaller te maak, hoe om hulle weg te steek of te hide of terug te bring of te unhide, en hoe om kolomme en rye in te sit of uit te haal as dit nodig is. So kom ons kyk na die voorbeeld wat ons het op die skerm. Ons het streke met produkte, aantal verkope, prys en dan die totaal. Die totaal is die aantal vermenigvuldig met prys. In die eerste plek sal julle sien in kolom J is daar sekere syfers wat ons net simbole sien of dan soos ons dit deesdae noem hashtags. Baie gebruikers vra soms maar wat het nou hier gebeur? Is daar fout met die syfers? Nee, al wat dit aandui is dat die syfers in daai kolom is groter as die kolom wydte. So ons moet net in hierdie geval kolom J wyer maak. So wat jy doen, jy gaan op na die kolomname aan die bokant. Hier het ons byvoorbeeld J en daar het ons K en L. So wat jy doen, jy gaan tussen J en K beweeg jy jou muis en jy sal sien daar verskyn wat ons noem 'n double-headed arrow. So al wat jy doen is, jy hou jou linker muisknoppie in en jy trek die kolom net wyer en daar verskyn al die syfers. Dieselfde kan jy doen om 'n kolom smaller te maak. As jy byvoorbeeld hierdie kolom G neem en jy trek hom links, dan word hy smaller, jy trek hom regs, dan word hy wyer. Dieselfde kan jy ook doen met rye. Byvoorbeeld, kom ons kyk na ry nommer 3. Ek gaan tussen 3 en 4 en ek kan sy hoogte dan ook verstel deur hom op of af te trek. Die volgende ding waarin ek sou belangstel is, indien ek hierdie data wil print, wil ek dalk nie sê die gebruiker moet die aantal en die prys sien nie, hy moet net die totaal sien. So wat ek wil doen is, ek wil kolom H en I wil ek wegsteek of dan hide. So wat ek doen, ek klik op H, hou my muis linkerknoppie in, trek hom oor na I, want ek wil met al twee kolomme werk. Ek gaan dan die regter muisknoppie druk en daar gaan die opsie wees van hide. Jy kan nou sien die kolomnommers gaan van G, H is weg, I is weg en J is daar en ek kan dit nou print. Indien ek dit sou wil terug hê, gaan ek die kolom voor die kolom wat ek gehide het selekteer, saam met die een na die laaste kolom wat ek weggesteek het, en ek gaan weer regsklik en ek gaan sê unhide. So maklik soos dit. Indien ek dalk 'n ry of 'n kolom sou wou uitvee, in hierdie geval sal ek nie sommer een van die kolomme wil uitvee nie, want die kolomme is noodsaaklik vir berekeninge. Miskien wil ek dalk hierdie twee rye van streek 1 delete. So ek gaan na ry 4 en ek selekteer 5 saam met dit. Ek regsklik en ek sê delete. As ek dalk hier na streek 2, nog 'n streek 2, die perskesproduk wil inplaas, sal ek in kolom 10 of ry 10 gaan staan, regsklik en sê insert, en dan kan ek net hierso intik die data wat ek wel nodig het. So ons kan sê streek 2 en perskes en kom ons sê 'n bedrag daar, 'n bedrag daar, en outomaties word die formule vir ons gekopieer, en dit is hoe maklik dit is om dan rye en kolomme te manipuleer. Baie dankie, gesels gou weer.